Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig met ons 40 dae lent oefeninge op pad na Goeie Vrydag toe. En as jy die oefeninge saam met ons doen, dis op die website, op ons website, daar's 'n boekie vorm, daar's 'n PDF vorm. Vandag se werk is iets van sien. Hoe sien jy? Hoe kyk jy na ons wêreld? Jesus nooi in die begin van sy bediening toe Johannes se disippels by hom kom en sê, "Is jy die Messias?" Toe sê hy, "Kom saam en kyk. Kom saam en sien." Johannes 1 vers 39 sê hy, "Kom saam en sien." Nou, wat Jesus uitnooi is, die koninkryk van God is nie ideologie nie. Die koninkryk van God is nie teologie nie. Die koninkryk van God is nie geloofsbelydenis en leerstellings en papiere en boeke en die Bybel nie. Die volgeling van Jesus is, kom kyk en sien. Wat sien mense as hulle saam met jou leef? Wat sien hulle? Hoe behandel jy armes? Hoe behandel jy gebrokenes? Hoe behandel jy brokenes en al hierdie goed in ons wêreld? Jesus nooi en sê, kom en sien. Kom ons vra hierdie vraag. Hoe kyk jy na ons wêreld? Deur watse bril? Kyk jy na nuuskoerante? Met watse bril? Kyk jy na oneerlikheid, geweld, korrupsie? Met watse bril? Kyk jy na jou gesin, jou geliefdes, jou kollegas, jou medewerkers? Jesus sê, kom saam met my en dan gaan ons werk aan wat sien jy? Hoe sien jy? Met watse oë kyk jy na hierdie wêreld? En dan, hoe verander jy die mense om jou om anders te kyk? Is net 'n persepsie, né? Sien is 'n persepsie. En as ek en jy mense se persepsies kan verander, hoe hulle sien, hoe hulle kyk, dan werk ons saam met Jesus. So vandag se oefening, kom en sien. Kom ons vra die vraag, hoe kyk ek, hoe sien ek die wêreld, hoe sien ek sonde, hoe sien ek my medebroer en suster, hoe sien ek ander kleriges, hoe sien ek hierdie wêreld? Nou vat jy die uitnodiging om saam met Jesus te gaan. Kom en sien. Kom ons bid dit saam. Liewe Jesus, U nooi my vandag om saam met U te loop en te begin kyk. Net te sien. En Here, hoe bid ek dat U my oë sal aanraak, dat ek vandag anders sal kyk. Dat ek sal sien U koninkryk kom. Dat ek sal sien hoe lyk dit waar daar liefde is. Dat ek sal sien hoe lyk dit wanneer U goeie nuus verkondig word, dat ek sien hoe lyk dit wanneer die Paasfees, die Christus, die wêreld verander. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ek saam met U kan sien en kyk vandag in 'n nuwe lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.